Jy is klaar genoeg. Daar's 'n stem in ons kop wat nooit stil raak en die stem sê jy het nie genoeg gedoen nie. Maar ons brein hoor dan eintlik iets anders. Ons brein hoor jy is nie goed genoeg nie. Die twee drade raak in mekaar gedraai en dan brand ons op die ou end uit. Ek lees dit juis by Jen Gottlieb, 'n gerekende gasspreker. Sy is deur die Real Leaders Magazine aangewys as een van die top 50 gassprekers in die wêreld en sy is ook 'n top verkoper skrywer. En in hierdie onlangse videoetjie van haar vertel sy hoe haar 84-jarige ouma hierdie twee drade voor haar oë ontknoop het. Sy sê dat sy op haar ouma se rusbank gekla het oor alles wat sy nog nie bereik het nie, waarop haar ouma gevra het of sy voel sy is nie genoeg nie en of sy voel sy het nie genoeg gedoen nie. En toe verduidelik sy die verskil. 'n Mens se waarde is op die dag van jou geboorte eintlik reeds afgehandel, maar die lys dinge om te doen raak nooit klaar nie. Nie vir enige iemand nie, en dis juis die opwindende deel van die lewe. Nou in haar boek oor selfvertroue en sigbaarheid maak Gottlieb dieselfde punt. Mens raak eers vry om groter drome na te jaag wanneer jy ophou om prestasies te gebruik om jou eie goedkeuring te verdien. Dis soos 'n baba wat nie kan loop nie. Die baba wat nie kan loop nie, maak nie die ma en pa minder lief vir baba nie. Dit maak hulle nie minder lief vir die een wat nie kan loop nie as vir die een wat juis al kan hardloop nie. Liefde het nog nooit vir prestasie gewag nie. Die Bybel weet dit al lankal. Dawid sing in Psalm 139 vers 14: Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. So voor jy enigiets kan vermag, is jy al reeds 'n wonderwerk in God se oë. Jy's nie te min nie. Jy hoef ook nie klaar te wees nie. Vandag mag jy opstaan met albei waarhede in jou hande, klaar genoeg en nog besig om te word. En dis die beste nuus wat jy vandag kan hoor. Jy is eintlik klaar genoeg. Leef geïnspireerd.